Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Doe my lang, Bana. Vandag praat ons oor kleren in Sepedi. Is julle reg? Die woord vir broek in Sepedi is borogo. Borogo. En die woord vir hemp in Sepedi is hempe. Hempe. Die woord vir rok in Sepedi is roko. Roko. En skoen is seeta. Seeta. Maar die woord vir skoene is dieeta. Dieeta. En die woord vir kous is kouso. Kouso. Maar die woord vir kouse is die kouso. So, ons het borogo. Borogo. Hempe. Hempe. Roko. Roko. Die kouso. Die kouso. En dieeta. Dieeta. En nou kan jylle hierdie woorde in sinne gebruik. Tot ziens, Abuti. Tot ziens, jylle. Sien jylle volgende keer. Shalagabotse.